Studio Center Graad 3 2013 A&A Eksamen Hersiening Afrikaans. Vraag 11. Skryf die volgende sinne oor. Vul 2 leestekens in elke sin in. 11.1. Daar is baie diere op my oom se plaas. 11.2. Hoeveel skape, koeie en perde is daar op die plaas? 11.3. Die boer skree. Pas op vir die slang. Leestekens. Ek is die punt. Gebruik my aan die einde van elke sin. Ek is 'n komma. Jy gebruik my om tussen woorde te rus. Verstaan jy my nou? Vraagteken is my naam. Ek hou daarvan om vrae te vra. Ek is die uitroepteken. Ek sorg dat 'n sin harder gesê word. My naam is Kappie. Ek maak gewoonlik die klank van die woord langer, soos sê. My naam is deelteken. Woorde wat my kry, sal nie dieselfde bly, soos voel en voel. Aanhalingsteken kom altyd in pare voor. Die aanhalingsteken word gebruik wanneer ons die werklike woorde van die spreker wil aantoon, die direkte rede. Byvoorbeeld, ek sal nie gaan nie, het Susan gesê. Wanneer ry ons, vra Johan. Wanneer jy die woorde van iemand aanhaal. Sy het gesê haar gunsteling kos is spek en eiers met tomatie. Wanneer jy die woorde in 'n boek, tydskrif of koerant aanhaal. Wanneer jy 'n gesegde of idioom aanhaal, moenie jaag nie. Agter ons kom ook in die kraal. Aanhalingstekens omsluit ongewone woorde, byvoorbeeld vreemde woorde, sarkasme of om humoristiese kinkel gee. Ons liekse bed is 'n matras op die vloer. Titels van boeke, films, artikels, gedigte, liedjies en so voort word omsluit deur aanhalingstekens. Het jy al Rooi Kappie gelees? 11.1. Boofletter D. Daar is baie diere op my oom se plaas. Punt. 11.2. Hoeveel skape, komma, koeie en perde is daar op die plaas? Vraagteken. 11.3. Die boer skree. Aanhalingsteken. Pas op vir die slang. Uitroepteken. Aanhalingsteken. Vraag 12. Trek 'n kring om die regte werkwoord tussen hakkies. 12.1. Hy skryf in sy boek. 12.2. Die meisie dans met die seun. 12.1. Hy skryf in sy boek. 12.2. Die meisie dans met die seun. Vraag 13. Lees die tabel en beantwoord vraag 13.1 tot 13.3. 13.1. 'n Pa voer die varke op maandag. Wie voer ook die varke? 13.2. Pet en Sam werk albei in die groentetuin. Wat doen Pet op 'n woensdag? 13.3. Sibongile borsel die perde op 'n dinsdag en 'n donderdag. Op watter dag maak hy die stal skoon? 13.1. Mpo voer die varke op 'n maandag. Wie voer ook die varke? Sam. 13.2. Pet en Sam werk albei in die groentetuin. Wat doen Pet op 'n woensdag? Maak die groentetuin skoon. 13.3. Sibongile borsel die perde op 'n dinsdag en 'n donderdag. Op watter dag maak hy die stal skoon? Maandag en woensdag. Vraag 14. Lees die grafiek en beantwoord vraag 14.1 en 14.2. 14.1. Omkring die letter langs die regte antwoord. Vergelyk die getal diere op die plaas.
Watter diere is die meeste? A. Hoenders. B. Perde. C. Skape. D. Varke. 14.2. Omkring die letter langs die regte antwoord. Hoeveel meer hoenders as varke is daar op die plaas? A. 8. B. 5. C. 4. D. 3. 14.1. Vergelyk die getal diere op die plaas. Watter diere is die meeste? A. Die hoenders is die meeste. 14.2. Hoeveel meer hoenders as varke is daar op die plaas? C. 4 hoenders meer. Vraag 15. Skryf 2 paragrawe van ten minste 10 sinne in totaal oor 'n besoek aan 'n plaas. Maak seker jy gebruik die regte taal, spelling en leestekens. Moenie jou sinne nommer nie. Paragrawe. Paragraaf. 'N groep van 2 of meer gedagtes wat verband hou met 'n sentrale gedagte. Die sentrale idee of hoofgedagte word in 'n temensin verwoord. Die gedagtes wat dit ondersteun word in steensinne geword. Maak seker dat jy 2 paragrawe skryf. Gebruik die korrekte taal, leestekens en spelling. Die plaas. Dit was 'n Saterdag. Ons het almal opgestaan. My pa sê, ons gaan plaas toe. Ons was opgewonde. Ons het aangetrek en weg was ons. By die plaas was daar baie diere. Ons het 'n perd, koei, hoender en skaap gesien. Daar was 'n stal vir die diere. Ons het op die perd gery. Dit was pret op die plaas.